Dr. Hendrik French Verwoerd aan die woord. Hy kondig in 64 aan dat die nationale partij damme in die Oranje rivier gaan bou. Om die rivier een standhoudende rivier te maak met besproeiingspotentiaal tot 110 die Weskus. Die heimat, die toekomstige heimat van die Afrikaner volk. Jy kan hom hoor in die misbank. Wanneer hy vir die volk sê, skep jou eie toekomst. Antwoord ek en jy in 2021 op daar die vraag.